Goed, ek is Vivienne Patricia, gebore Carolus, getroud van de Westhuizen. Ek is gebore op 1 Julie 1959 te Noordtoeplaas Heidig, waar ek vandag skoolhoof is. My pa was skoolhoof op Klavervlei, waar hy onder andere ook verskeie struikelblokke moes oorkom. En vandaar het hy die skool te Noordtoeplaas begin as skoolhoof. Ek is hier gebore, my ma het as 'n swanger mama van Klavervlei af Noordtoek gekom en ek is hier op die plaas self gebore en in die wêreld gebring deur middel van 'n vroedvrou. Ek het hier groot geword en dit was mos nog in die tyd toe daar nie elektrisiteit was nie. Die ouer susters en my pa hulle moes gaan hout haal in die berge langs die rivier. Hulle moes ook water aandra in emmers, kommetjies water. En dit is maar soos ek groot geword het. My pa het die skool hier begin. Dit was Februarie 1959. En die skooltjie het maar bestaan uit 2 klasse. Die kindertjies wat ingeskryf was daardie jare, was nie verbind tot 'n sekere ouderdom nie. Dit was van 5 jaar, 6 jaar, tot op kinders wat so oud soos 10 jaar was, het toe die skool bygewoon. Dit was egter net die 2 klaskamers, daar was nie meubels nie, so elke kind moes vir hom iets saambring van die huis af, of uit die veld het om op te sit. Sommige het 'n blik gebring, ander het 'n klip gebring, sommige se pa het daarom 'n boom deurgesaag en vir die kind die stomp gegee, en dit is waarop hulle gesit het, terwyl hulle in die klas besig was. My pa self het vir hom maar 'n tafeltjie aan mekaar geslaan en 'n stoel van die huis af gebring, waarop hy dan gesit het. En so het hulle maar vir die kinders skool gehou, eers net mondeling en vertel, los blaaie die kinders gekry om op te skryf, en mettertyd het hulle gepraat van die griffie en die lei, wat hulle van onderwysdepartement af gekry het, waar die kinders gesit het. So elkeen het dan met hierdie bordjie gesit, en die lei was die bordjie, en die griffie was 'n tipe pen waarmee hulle geskryf het. En dan moes elkeen vir hom 'n lappie van die huis afbring. En die lappie het hulle dan nog gebruik om uit te vee wanneer hulle verkeerd geskryf het. En so het hy en juffrou Anderson, hulle twee die skool begin. Juffrou Anderson het die iewers op die plaas met een van die plaasbewoners, het sy loseer in daardie eenvoudige huisie. En dan het sy hier tussen die plaasmense se huisies maar deur opkom stap soggens skool toe. So mettertyd het onderwysdepartement nou banke voorsien en die oudtydse swartborde kom opsit, en so het die onderrigkwaliteit en gehalte dan nou verbeter. Hulle het toe later boeke ook gekry van onderwysdepartement af, en die kinders kon toe nou regtig begin skool gaan. Baie van die kinders het sommer gedurende skooltyd, soos my pa maar of my vertel het, sommer huis toe gestap en daar by die huis gaan sit en gaan speel of gaan aansluit daar by die ouers by die vuur. Dan moes hy gaan en vir hulle gaan soek en weer terugbring. Baie van hulle het sommer van die skool af geloop as dit te warm was en gaan swem in die rivier, of hulle het sommer maatjies gemaak en hulle die berge ingestap en gaan houtjies haal vir die middag, omdat hulle nog nie regtig in 'n opvoedkundige en in 'n skoolpatroon was nie. Omdat dit nog in daardie jare die tyd was waar die mense moes warm water maak op die vuur, en die kinders was nie so gesteld op netheid en skooltrots nie, en my pa moes vir 'n baie keer was hier by die skool self. Dan het hy 'n groot drom gevat, en die drom op klippe gesit, en onder die drom vuur gemaak. En dan het die kinders op beurte gekry om elke keer die vuur te gaan stook, tot daar waar die water nog warm genoeg was, en dan moes hulle
was die kommetjies by die skool, lappe, seep en hulle moes vir hulle by die skool self was. Meeste van die kinders se hare was by die skool self gesny ook, om dan nou daardie netheid en skooltrots te bevorder. Die skooltjie het toe so mettertyd uitgebly, die eienaar van die skool het nog 'n 3de klas bygebou, en so kon hulle toe nou 'n 3de opvoeder aanstel, omdat die kindertjies het toe ook begin vermeerder. Maar in die tyd toe dit net die 2 klasse was, het die kinders ook vermeerder, want die ouers het begin agterkom, dat die kinders leer nou, hulle begin leer mos nou, die begin is mos maar om jou naam te skryf. En dan om jou van te skryf, en dan nou so die eenvoudige sommetjies te maak. Ek weet, hulle die sommetjies gedoen, hulle moes klippe buite gaan optel, en dan moes hulle die klippe gebruik om hulle sommetjies te maak. Hulle moes stokkies buite gaan soek, en dan moes hulle die stokkies gebruik om hulle sommetjies te maak. Dan het soos die skool met die tyd uitgebrei het, kinders so meerder het, daar het meer plase ontwikkel, moes die skool 'n middagskof ook infaseer. Dan het sommige kinders het in die oggendskool gegaan, en sommige van hulle het in die middagskool gegaan, tot laat namiddag. Die kinders aan daai jare het ons nog skool toe gestap, kaalvoete. Sonder 'n trui, enige iets wat warm was het hulle aangetrek, deur wind, reën, storms, het hulle skool toe gekom, hulle was baie betroubaar en getrou. Ouers en sommige tye moes die ouers saam met die kinders stap, hulle het paadjies, en ek verstaan, het hulle deur die bosse, het hulle vir hulle self paadjies uitgeloop, soos hulle mos nou sê, hulle het kort pad gevat, om gouer by die huis te kom, of om gouer by die skool te kom. Die kinders hulle was blootgestel vir al baie aan rook. Ek weet, dit was die grootste probleem wat by die skool ontstaan het, was die kinders wat gerook het. Omdat hulle het maklik twak in die hande gekry. En hulle het toe ontdek, dat die twak lyk soos blaartjies. Toe het hulle begin eksperimenteer, tussen die bosse en goed, en blaartjies afgepluk, en het gevryf en geryk. En iewers het hulle toe ontdek, dat die hoenderbos, daardie blaartjie ryk naaste by soos twak. En hulle dan nou die blare gevat en gedroog en gevryf, en so het hulle vir hulle self twak gemaak. En hulle het verskriklik gerook. Dit was 'n probleem waarmee die onderwysers dan nog baie gesukkel het, om dit uit die kinders uit te kry, en vir hulle te laat besef dat rook mos nog nie geskik is vir 'n leerder of vir 'n skoolkind nie. Die omgewing rondom die skool was baie sanderig. Die boere het mos nog beeskrale gehad, waar die beeste aangehou was, waar die beeste gemelk was. Dan het die ouers in hulle huise, die huise mos gesmeer met beesmis. En dit was toen ook 'n manier hoe hulle die skoolterrein buite netjies kon hou deur dit te besmeer met beesmis. Dan moes die kinders ook weer van huis af elkeen byvoorbeeld 'n blik bring of 'n emmer, en hulle was gestuur na die beeskrale toe. Dan het hulle daar beesmis gaan optel, teruggebring skool toe, en die beesmis was dan ook in 'n groot drom gegooi, water ingegooi, en dan was die mis nou geroer met 'n besemstok, tot dit nou gemeng was. Kinders moes dan, vir al die kinders wat op Noord toe gebly het, hulle moes dan huis toe gaan, en dan by hulle huis 'n rietbesem gaan haal, en so het hulle dan nou die mis gesmeer. Dan was daar ook spesifieke blikkies, groterige blikkies, waarmee hulle dan nou die mis geskep het uit die dromme uit, en op die grond gegooi het. Dan was daar weer 'n bietjie water bygegooi, en die ander het dan nou met die besems die terrein voor die skool met die mis geverf, dat dit nou nie so stowwerig en sanderig is nie. Dit was die werk van die kinders, elke Vrydag, of elke tweede Vrydag, afhangende hoe die terrein gelyk het, moes hulle dan nou voor die skool verf met mis. Die banke het hulle self ook aan die einde van die kwartaal,
weet ek as die skool gesluit het, en elke klas moes die banke uitvat buite. Hulle het daardie tyd het 'n onderwysdepartement self skoonmaakmiddels en hulpmiddels aan die skole voorsien. Die skole het dit daar bestel en hulle het spesifiek politoer, skrobborsels, groenseep het hulle op hulle bestellyste gehad. So die onderwysers kon dit bestel om dan nou die banke, die kinders moes seep smeer aan die banke, dan het hulle die banke geskrob met die skrobborsels, lekker afgedroog. Ek weet dit was geel stoflappe kon die skole ook bestel by onderwysdepartement. Dan het hulle die blikkies politoer, meubelpolitoer gevat, die banke gepolitoer, dan moes die banke vir 'n tydperk in die son staan. En die son het dan nou die politoer 'n bietjie sag gebrand, lekker warm, en dan het hulle lappe gevat, dan moes hulle ook weer ou lappe van die huis af bring, of die onderwysers moes maar ou lappe skool toe bring, en die kinders het dan nou die lappe gevat, en dan het hulle nou die banke opgevryf tot die banke blink. Dan moes hulle 'n bietjie wegstaan en weer kyk, blinkie bank, nader kom, en so was hulle ook geleer om self te sorg dat die banke in goeie toestand is. Nou die banke buite gestaan, dit was nog mooi gewas en skoongemaak, gepolitoer, maar die banke moet nou weer ingaan klas toe, uit die sanderige wêreld uit ingaan klas toe. Maar in die tussentyd was die klasse ook skoongemaak. Die klasse se vloere, dit was houtvloere, daardie vloere was op dieselfde manier ook geskrob. Die kinders het hulle die rompies, dit was die werk van die dogtertjies, hulle moes hulle rompies insteek, dan moes hulle op hulle knieë gaan, en die borsels, hulle was geleer, hulle vat die seep en hulle smeer die borsel, en dan het hulle die houtvloere geskrob. Die seuns het water aangedra, daar was alweer so 'n bietjie water ingeskiet, en dit was gevee, die klasse was netjies skoon geskrob. Nou wanneer hulle nou die banke weer moes terugbring klas toe, moes hulle nou agter mekaar staan, die seuns, dit was die seuns se werk, hulle moes ook weer sorg dat die banke in die klas kom. Dan moes hulle nou agter mekaar staan in 'n ry. En aan die punt van die stoep was daar nou 2 klippe neergesit. Dan was die eerste rand van die bank was nou op die 2 klippe neergesit. Nou moes aan alle kante moes nou 'n seun staan en hy moet nou buig, dan onder aan die banke, by die rand van die banke was daar sulke ronde, sulke ringe wat nou deel was van die raamwerk. Dan moes hulle nou eers daardie sand uitblaas en 'n stokkie vat en al daardie sand uitvryf. Dan was die bank nou op die stoep gesit met die voorste gedeelte. Nou was die agterste gedeelte weer op die klippe gesit en so moes die banke nou eers heeltemal skoon wees sonder dat daar nog 'n sandkrummeltjie aan daardie banke sit. Dan moes die seuns nou die banke in die klas vat. Maar daar was net 2 spesifieke seuns verantwoordelik vir dit. So hulle het glad nie kontak gehad met die sand op die grond nie. Hulle het net op die stoep gestaan. So hulle het net beweeg van die begin van die stoep af tot by die klas. Dan was daar die dogters wat die banke verder in die klas vat. So die kinders was goed geleer, veral wat betref netheid en maniere hoe dinge gedoen moet word. Daarin was hulle goed vasgeleer. Die onderwyskurrikulum van daardie jare egter was nie so gepak dat jy nie kans kry om aandag te skenk aan ander dinge soos skooltrots en waardestelsels, netheid, dat kinders regtig self betrokke raak om die skool en omgewing netjies te hou. Deesdae hulle mors, want daar is skoonmakers wat agterna kom, wat kom skoonmaak. Daardie tyd, as hulle gemors het, moes hulle self skoonmaak. Hulle moes self die klasse vee, hulle moes self die terrein vee. Hulle moes in die bosse gaan, dan moes hulle takke gaan pluk. En na die takke moes hulle so by mekaar vat in 'n bondeltjie, en dan het hulle die hele terrein, die sanderige terrein, het hulle gevee met daardie takkies, gebukkend het hulle geloop. So deesdae is die curriculum so bepak, so volgepak, dat jy nie dit
soveel aandag kan skenk aan ander dinge nie. Egter in daardie tyd was die kurrikulum eenvoudig, basiese goed moes vir die kinders geleer word. Daar was genoeg tyd sodat jy nog ander dinge, soos byvoorbeeld dat kinders self klasse uitvee, self die terrein skoonmaak, rondloop en papiere optel. Daar was spesifiek roosters vir elke klas, elke opvoeder. Watter dag was dit hulle beurt om terrein skoon te maak? Ja, die toilette. Die toilette was mos nog die baliestelsel. Dit was ook die werk van die leerder self om daardie toilette skoon te maak. Aan die agterkant van die skool was daar nou spesifieke plekke uitgewys waar die seuns nou eers moes 'n gat gaan grawe met die graaf. Dan moes hulle die balie met deur middel van 'n stok. Twee seuns, een vat aan die een punt van die stok en een aan die ander punt van die stok en dan moes hulle die balies gaan leegmaak. Dan moes hulle daar weer emmers met water gaan haal. Die skoon water in die balies gooi en die balies uitspoel en daardie water weer ook in daardie gat gooi. So was daar gate en gate en gate, maar wanneer die een gat vol was, dan moes die seuns weer 'n ander graad grawe. En so het my pa toe ook ontdek, maar dit is mos ook 'n manier om grond vrugbaar te maak. En op daardie spesifieke stuk grond het hy toe vir hom 'n groentetuin ontwikkel. Mense het mos maar soms self in die berg gegaan of in die veld gaan en stokke gaan afsaag. En so het hy vir hom 'n tuin gemaak om hy en daardie tuin het van die pragtigste groente opgelewer. Hy het vir hom 'n dammetjie laat bou, hy het eers aan die begin pype gevat, las en water gelê en dan het hy daar gestaan met die graaf. Slootjies gemaak, ek weet die water het geloop tot by die eerste ry, dan was daar 'n balletjie gegooi, dan het die water daardie ry afgeloop. Dan was die slootjie weer oopgemaak en so was die tuin nat gelê heel namiddag. Dit was spesifieke goed wat hy gehad het met sy groentetuin. Behalwe dat die seuns self die balies moes skoonmaak, daar was ook 'n rooster waar elke klas ook sy beurt gekry het. Wanneer die seuns toilette skoonmaak, was daar spesifieke dogters weer wat hierdie toilette se vloere moes skoonmaak en skrob. En so het die leerders in samewerking met die onderwysers self die skoolterrein, klasse, toilette netjies gehou. Uit die tuin uit het ons groente gekry. Dit was daar groot geword, groente gekry, vrugte, bome was self aangeplant, versorg. Vleis, weet ek, ja, het hulle nog maar gekoop ook op die plaas by die eienaar. Melk was ook op die plaas gekoop by die eienaar. Ons het so 'n wit melkemmertjie gehad, waar dit my oudste suster se werk was om saans melk te gaan koop. En dan as die melk teruggekom het, moes die melk mos nou eers gekook gewees het. Dan was die melk gesif deur 'n wit lappie, spesifieke wit lappie wat my ma gehad het, om die melk te sif. En mettertyd het sy mos nog self haar sif aangekoop. En so het die skool uitgebrei, meer onderwysers het ingekom. Die middagskof het aangegaan tot daar waar onderwysdepartement nou die mobiele klasse infaseer het en middagskof toe heeltemal uitgeskakel was. Egter die hoof was betrokke vir die hele dag om toesig te hou by die skool, van die oggendskof tot waar die middagskof, die middag 5:00 klaar gemaak het. Die hoof was egter vergoed deur 'n toelaat te kry om toesig te hou vir die middagskof, maar dit was deel van die hoof se pligte. Die onderwysers het mos maar self netbal afgerig langs die netbalveld, langs die rugbyveld. Ek weet my pa het hy was baie lief vir rugby omdat hy was self 'n rugby speler. Het hy 'n buite rugbyspan ook gestig. Nadat die kinders het mos nog net skool gegaan tot by graad 4, daardie tyd vandag graad 6 tot by standaard 4, vandag graad 6 skool gegaan en dan het hulle almal mos maar op die plase gaan werk. En hulle het begin verveel dra, kattekwaad en goed aangevang.
jong manne het begin verval in drank en so het hy toe besluit maar hy gaan 'n buite rugby span gaan hy stig. Van die seuns wat rugby gespeel het, goed rugby gespeel het by die skool, het hy gevra wil julle nie kom en ek rig vir julle af en ons stig 'n buite rugby span. So in die omgewing was hy die een wat die eerste buite rugby span gestig het. Hulle naam was Young Blues. Hulle bestaan vandag nog gelukkig. Dit gaan daarom nog voort. Alhoewel die wenmotief is nie meer so sterk omdat die manne kuier nog Vrydag aan 'n bietjie te laat en dan is hulle Saterdag nog nie fiks genoeg om rugby te speel nie. Daar was nog nie in mettertyd was daar buite netbalspan ook gestig en hulle het dan nog maar so vir die plaas eienaar die lorry gevra om vir hulle te vervoer. Sommige kere was hulle mos maar op 'n trekker, 'n ooptrekker waar maar hulle was bereid om rugby en netbal op ander plase te gaan speel. Is dit stop? Maar dit kan nog aangaan maar